Lukas 15 vertel die gelykenis van verlorenheid. 'n Verlore man wat eens alles gehad het by sy vader. Nou het hy niks. Al wat hy het is 'n varkhok. Wanneer ons nie God in ons lewens het nie, is al wat ons het 'n varkhok lewe. 'n Nuttelose lewe. 'n Lewe sonder 'n goeie bestemming. 'n Varkhok is 'n plek van glibberigheid. Is 'n onwelriekende plek. Is 'n plek met geen goeie vooruitsigte nie. Dis die toestand van 'n sondaar. Mens wat nog ongered is. Maar in daardie varkhok het daardie sondaar man gedink aan sy pa. En dit was sy eerste stap na oorwinning om gevind te word. Die gedagte aan sy pa. So ook het die kwaaddoener aan die kruis langs Jesus vir Jesus gesê, dink aan my. Ook was dit sy eerste stap na 'n lewe van verlossing en oorwinning. Die gedagte aan God. Jy het God nodig. Almal het God nodig. Ons het verlossing nodig. Hy sal neerdal in jou varkhokke en jou kom vind. Jou was met sy bloed en jou eindbestemming gee in die hemel. Kom ons bid dit vir ons verlore familie en vriende. Here, ek bid vandag in die naam van ons verlosser Jesus Christus, dat U tog sal stil staan by my geliefde se varkhok, dat U hom sal kom red, dat U hom sal voorstel aan die ewige lewe, dat U hom wederbaar, hom salig verklaar en 'n eindbestemming gee by Jesus in die hemel. Red my geliefdes in Jesus naam.